Spoeg hou daar af vir. Wys gou daar so. Mermaid. Oh, so is die mermaid. En dan wat sê wat? Was jy deur in? Die wat? Deur in. Deur in hebben we niet. Deur in. Deur in, daai ronde goeie. Deur in. Daai ronde goeie. Ja, dit lyk soos die bos. Dit lyk soos daai vrug wat so stink. O ja, want hulle het dit gebin in die trein en dit gesien. Dit is snaaks. Ja. Ja, op die trein het ek dit nou gesien.